That song, I'm a donkey. Storietyd saam Ouma Donkie is altyd vet pret. So kom klein goed, wil julle vandag se storie hoor? Nou toe, kom skuif nader. Hallo maatjies. Ag, maar is tog te lekker om weer saam met julle te kuier hier op Storietyd saam Ouma Donkie. Nou ja, toe, is julle almal lekker gebad? Lekker skoon en magies vol en reg vir slaaptyd, amper nie. Nou ja, toe. Ouma het vanaand vir julle 'n lekker lang storie. En hierdie storie kom van storiewerf.co.za webwerf af. Dis geskryf deur tannie Julia Roux en dit is vir al julle haasbekkies, nie? En die wat nog aan haasbekkies word. Lulu en Erian, as julle luister, as julle nog al julle tande het, is julle nog nie haasbekkie nie. Maar julle gaan binnekort, een van die dae, jy Lulu, 'n paar van daai klein baba tande van jou verloor, nie? En dan is jy nou regte egte haasbekkie. Vra maar net vir enige haasbekkie wat jy teekom, nie? Nou hierdie storie van vandag, maatjies, gaan oor 'n katjie. En hierdie katjie se naam is Smoukie. En die storie gaan oor Smoukie wat wil vlieg. Ken julle enige katte wat kan vlieg? Ho, dan gaan julle nou een ontmoet. Katte vlieg mos nie, né? Maar kom ons hoor wat is Smoukie se storie. Terwyl Smoukie een oggend in die sonnetjie lê, hoor hy aardige geluide vanuit die kamer kom. Dis 'n gekreun en 'n gesteun en 'n gesug en 'n gehuig. Dalk het ouma geval, dink hy, terwyl hy vinnig kamer toe draf. Maar nee, sy is besig om haar groot tas bo van die kas af te haal. Sy gaan vlieg, sê Seun, die papegaai. Vlieg, vlieg, ek saam, ek saam. Kom Seun, soet Seun. Die papegaai praat aan mekaar en deur mekaar. Smoukie se ore en sy hart pyn. As ouma gaan vlieg en Seun gaan vlieg en hy wat Smoukie is, moet by die huis bly, want hy het nie vlerke nie. Bekommerd en bek af, stap hy tuin toe. Wat is fout, Smoukie? Koer Fief die duif bo van die dak af. Koer, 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 koer. Och, Fief, sê Smoukie en sy grys oogies is somme vol trane. Seun en ouma gaan vlieg en ek kan nie saam nie, want ek het nie vlerke nie. Snik hy. Nee, kruis Hadida, wat bo op die gras rondloop en pik pik na goggatjies. Nee, ha, ha, ha. Nee, ha, ha, ha. Vlieg is hoog, hoog en onder is ver onder. Hy genderd, bly onder, bly onder. Ek wil regtig saam gaan, sê Smoukie. Hulle gaan lank weg, dalk vir altyd weg. Daar kom sulke klein kermgeluidjies uit Smoukie se keel. Ai, foei tog maatjies. Hy is dan nou vreeslik hartseer. Fief kry hom baie jammer en roep haar maat Faf nader. Hoe kan ons hom help vlieg, Faf? Faf skud sy kop. Dis nie mooi nie. Dis nie mooi nie, koer hy en vlieg nader aan Smoukie. Kom, ons sit ons koppe bymekaar. Ons moet 'n plan maak. Smoukie lig sy hartseer gesiggie op en kyk hoopvol na die twee duwe. Hy weet hulle is nou nie die slimste voëls in die tuin nie, maar twee koppe is altyd beter as een. Nou, hoekom kan jy nie vlieg nie, Smoutjie? Vra Faf. Ek kan nie vlieg nie, want ek het nie vlerke nie, sê Smoutjie stadig en duidelik. Hy lig sy voorpote op om vir Faf te wys. Hy het gedink Faf behoort dit darm te weet. Seun het vlerke, so hy kan vlieg. Jy en Fief het vlerke, julle kan vlieg. Selfs Hadida kan vlieg, as hy net nie so bang was vir hoogte nie. Kon hy ook vlieg, maar ek het net hare. Sê Faf, dis nou 'n probleem. Hoekom maak ons nie vir hom vlerke nie? Vra Jan Frederik, wat nuuskierig nader wip. Ek weet nie hoe om vlerke te maak nie. Weet jy? Vra Faf. Nee, maar ek is seker Grootoog Uil sal weet. Die drie van hulle vlieg dadelik na Uil se huis in die groot akkerboom. Smoutjie en Hadida drafstap agterna. Nee, nie vlieg nie, net nie vlieg nie, roep Hadida so ver as wat hy stap. Grootoog, Grootoog, roep Jan Frederik toe hulle by Grootoog se nes kom. Kom uit, koer Fief en Faf. Oh, wat wil julle hê? Brom Grootoog van sy sitplek af. Oh, ek slaap. Ek werk nagskof. Ek slaap. Ons is so jammer om te pla, sê Jan Frederik en vertel gou vir Grootoog van hulle probleem. Kan jy ons dalk help om vir Smoutjie vlerke te maak? Jy is mos baie slim, vra Jan Frederik vir Grootoog. Belaglik, brom Uil. Katte wat vlieg. Belaglik. Smoutjie se oogies raak weer tranerig en net voor hy begin snik, sê Grootoog: Goed, ek sal 'n bietjie dink. Stomme ding. Ja, dis nie lekker om alleen te wees nie. Kom so oor 'n rukkie terug. Ek moet dink. Nou ja, maatjies. Toe moet ou Grootoog nou behoorlik dink. Hoe gaan hy 'n kat wat nou nie vir vlieg gemaak is nie, laat vlieg, nê? En hy dink, maatjies. Toe die son net verby die middel van die dag staan, is almal vol afwagting voor die akkerboom. Grootoog kom stadig uit sy nes en in sy bek is 'n stuk papier met tekeninge op. Geruisloos vlieg hy grond toe en sit die papier neer. Op die papier is 'n tekening van 'n kat en aan sy voorpote twee groot vlerke vasgemaak. Die voëls kyk verstom na die vlerke. Dit is van takkies, blare en ou penvere gemaak en met dun draadjies aan mekaar vasgemaak. So, sê Grootoog, ons moet 4 groot blare soek, 10 lang blare, 6 penvere en lang stringe van die garingboom in die park. Roep dadelik vir Fanie Vink. Hy is die beste bouer en sal weet hoe om alles aan mekaar te kry. Jan Frederik vlieg vinnig na Fanie Vink se nes. Hy is besig om hier en daar nuwe grassies in sy nes te sit terwyl kwaai Sannie Vink toekyk. Sy hele lyfie bewe, so bang is hy dat sy die nesie weer gaan afbreek. Dis al die derde een die week. Hy luister so tussen die werskaf na Jan Frederik se versoek en loer versigtig na Sannie. Klink vir my sy is 'n kwaai vink daai, nee maatjies. Tja, hierdie nes lyk stewig. Hy sal werk. Gaan help tog die kat, kwetter sy. Gelukkig maatjies, nee. Gelukkig is ou Sannie hierdie keer tevrede met die nesie. By Grootoog se huis Bekyk Fanie Vink die planne van bo, van onder, van links, van regs. Hy draai sy koppie amper reg in die rondte. Chirp hy. Dit lyk nie te moeilik nie. Sterk gras, sal self gaan haal, weet waar, praat hy met homself. Goed julle, gaan soek die res. Bring dit hier daartoe en dan bou ons vlerke. Die voëls vlieg in alle windrigtings en Fief ruk sommer een van haar penvere uit. Smoukie, sê Grootoog, jy sal moet begin oefen om te vlieg. Jou voorpote moet sterk wees. Seun sê julle gaan Kaap toe en glo verby. Die Kaap is baie ver van hier. Smoukie se oë rek. Hy begin dadelik strekoefeninge doen en die res van die dag hardloop hy boom op en boom af, doen opstote, trek homself teen die takke op. Hy spring en strek en hardloop 10 keer om die huis. Ouma skud net haar kop. Sy dink Smoukie het sonsteek. Hy kom nie eers in om te eet nie. Dis net skarrel en hardloop. Stokflou slaan hy die aand op sy bedjie neer. Die volgende oggend kwetter en kweel al wat 'n tuinvoël is voor en in die akkerboom. Mossie en sy hele familie is daar. Jan Frederik se neef Jan ook. Smoukie stap stadig nader. Almal is baie nuuskierig om te sien wat gaan gebeur. Smoukie steur hom nie aan hulle nie. Sy oë is net op die vlerke wat Grootoog in sy snavel vashou. Toe toe, Smoukie, sê Grootoog van bo af. Trek 'n bietjie aan, dat ons kan sien of dit werk. Fief en Faf help Smoukie om die vlerke aan te trek. Vink staan nader met 'n lang stringetjie gras. Vinnig ryg hy die vlerke aan Smoukie se lyf vas. "O, daar sy," sê Fanie Vink tevrede. Laat hoor Grootoog van bo af. Jy het goeie werk gedoen, Vink. Goeie werk. Smoukie stap versigtig 'n paar tree met sy vlerke. Dis ongemaklik en hy moet sy pote hoog oplig om te keer dat die vlerke nie op die grond sleep nie. Hy konsentreer baie hard, soos 'n kat op 'n warm plaat. Hop skuifel, hop hy tot op die boonste stoeptrappie. Die groot oomblik het aangebreek. Sal hy kan vlieg? Hy staan so eentjie terug en gee 'n skuifel stappie, swaai sy vlerke op en af en spring. Maatjies, met 'n harde slag maak hy kop eerste met moeder aarde kennis. O, foei tog. Jy sien net stofwolke en stukkies blare trek soos hy val. 'n Meer wind onder die vlerke, gee Jan Hendrik raad. Jy moet hoor wees sodat die wind onder jou vlerke kan inkom. Dis hoe vlieg werk, chirp hy. Skaam en seer kom Smoukie regop. Hy stof homself af en stap na die hoogste boom in die tuin toe. Ek sal nie opgee nie, dink hy. Ek sal oefen en oefen tot ek kan vlieg. Ouma sê altyd aanhouer wen. Hy trek homself op in die boom, hoor en hoor. Dis hoog, dis hoog, kruis Hadida van onder af. Ek wil nie kyk nie, hoog is ver, help, help. Hy maak sommer sy oë toe met sy een vlerk. Vir Smoukie voel dit ook skielik 'n bietjie hoog hier van bo af. Die voëls onder lyk asof hulle gekrimp het. Met sy hartjie wat klop, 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 begin hy sy voorpote op en af swaai. Nog, por Jan Hendrik hom aan. Vinniger, vinniger, kom dit van Fief en Faf. Smoukie maak sy oë toe en spring. Hy voel die wind onder sy arms en waag dit selfs om sy oë effens oop te maak. Al wat hy sien is die grond wat baie vinnig nader kom. Hy klap sy vlerke nog vinniger. Hy skop sommer met sy agterpote ook. Jy sien net blare en vere waai. Toe hy hom dusnis val op die tuinpaadjie. Ai, maatjies. Sy kop draai. Hy's naar. Sy neusie is nerf af en sy asem is op. Hy het alles probeer om genoeg wind onder sy vlerke te kry, maar niks wou help nie. Aanhouer wen, dink hy, terwyl hy homself weer teen die boom optrek. Ai, foei tog. Bo gekom, wag hy nie eers nie. Hy spring sommer dadelik, klap sy vlerke en land in 'n bonneltjie op die grond. Weer en weer probeer hy. Elke keer val hy homself katswink. Die voëls beskou die betalja vanuit die boom. Party van mevrou Mossie se kinders giggel giggel. Kwaai Sannie Vink knyp haar oë toe en Jan Frederik skud net sy kop. Smoukie, sê hy. Ek dink nie katte is veronderstel om te vlieg nie, jong. Miskien is dit beter as jy maar plat op die aarde bly. Maar seun gaan vlieg en ouma gaan vlieg en ek wil saam gaan. Snik hy van pure moedeloosheid. Foei tog. Toe maar, Smoukie, sê Fief gou om Smoukie te troos. Gaan rus. Die son is amper onder. Môre probeer jy weer. Fanie Vink sal die vlerke regmaak en sterker maak met boomgom. Dan sal alles nie uitmekaar val as jy land nie. Dankie Vink. Dankie vir al jou harde werk. Onthou Smoukie darm sy maniere toe hy mank met sy hangskouertjies wegstap. Toe Smoukie sy oë die volgende oggend oopmaak, is die eerste ding waaraan hy dink sy vlerke en hoe hard hy sal moet oefen. Wat hy by die voordeur sien, laat hom so groot skrik dat hy sommer sit. Sy oë rek. By die deur staan ouma se tasse mooi in 'n ry. Langsaan is hy en seun se draamandjies staan gemaak. Hy gaan nou vlieg. Vandag nog, besef Smoukie. Sy hartjie spring oorhent uit sy keel van pure skrik. Ek het nog nie genoeg geoefen nie. Al wat hy nou kan doen, is om sy vlerke so gou moontlik in die draamandjie te kry. Terwyl ouma besig is om seun in die mandjie te laai, storm hy by die voordeur uit na Grootoog se boom. Help julle, roep hy die voëls. Ouma vlieg vandag. Ek moet my vlerke in die draamandjie kry. So tussen die verbaasde uitroepe en gekwetter, kry Smoukie net genoeg asem om vir almal dankie te sê. Toe loop nou, brom Grootoog uit die boom. Hy lyk bekommerd en skud net sy kop. Smoukie gryp die vlerke in sy bekkie en storm die huis in. Net betyds duik hy met vlerke en al in die katmandjie. Hy trek hier en daar om dit onder sy kombersie in te kry. O, is jy al klaar in jou mandjie? Sê ouma verbaas. Sy maak die hekkie toe en dra hom kar toe. Seun, seun, roep seun opgewonde. Kom ons gaan vlieg, soet voeltjie, kom, kom, praat hy, nes ouma. Sus ry met ouma, seun en Smoukie na die lughawe. Dit is hier waar ouma in die groot voël gaan klim om Kaap toe te vlieg. Grootoog Uil het vir Smoukie van lughawens vertel en verduidelik dat ouma te oud is om self te vlieg. Sy klim in 'n groot voël van Eyster se maag en hy vlieg met haar Kaap toe. Smoukie was bly om dit te hoor, want hy weet ouma gaan te gou moeg word om self te vlieg. Seun, vra Smoukie, wanneer maak hulle ons mandjies oop dat ons kan regmaak om te vlieg? Hy doen so lank 'n paar strekoefeninge. Weet nie, sê seun onseker. Skielik is hy ook nie meer seker wat gaan gebeur nie. Hulle word op 'n waantjie gelaai saam met ouma se bagasie. Die waantjie stop langs die vliegtuig. Smoukie se oë rek groot. Hy voel soos 'n muggie teen hierdie groot voël. Hy moet seker sy vlerke baie klap om genoeg wind onder hulle te kry, dink hy, terwyl hy sy vlerke probeer aantrek in die klein mandjie. As hulle die deurtjie oopmaak, wil hy reg wees om te spring. Hy hoop die groot voël wag daarom vir hom en vir seun. Net nou verdwaal hulle op pad Kaap toe. Twee sterk hande tel hom en seun se mandjies op, gooi 'n kombers oor en dra hulle tot in 'n donker kamertjie. Seun, hoekom maak hulle ons nie oop nie? Wanneer kan ons vlieg? Seun se bek gaan oop en toe, maar daar kom geen geluid uit nie. Hy is skoon stom geskrik. Miskien wil hulle nie hê ons moet vlieg nie. Smoukie meow al hoe harder. Dalk wil ouma nie ons meer hê nie. Dalk het sy ons aan die sirkus verkoop. Sy het altyd gesê sy gaan ons vir die sirkus gee as ons laf is. Nou huil Smoukie dat die trane so spat. Hy gaan nooit weer vir ouma sien nie. O, wat is fout met die kat? Vra 'n stem uit die hoek van die kamertjie. Smoukie hou vir 'n oomblik op met huil toe hy die stem hoor. Hy maak sy oë effens oop om te loer wie praat. Reg oor hom staan daar twee draamandjies. In een is 'n wit poedel en die ander een 'n klein worshondjie. "Hoekom huil jy so, katjie?" vra die poedel neus in die lug. "Jy maak my kop seer." Ouma het ons aan die sirkus verkoop en nou vlieg sy Kaap toe en ek gaan nooit haar weer sien nie. Smoukie snik weer soos hy huil. Sy voorpote is sopnat. Ek het vlerke en alles en het hard geoefen. Ons sou saam vlieg, ek en seun. Nou gaan ons sirkus toe. Die twee honde kyk vir mekaar en bars uit van die lag. Hulle hou skoon hulle magies vas soos hulle lag. Smoukie is sommer vies. Hier breek sy hart en die twee lag asof dit 'n groot grap is. Hy hoop nie hulle gaan ook sirkus toe nie. Hy weet nie of hy baie van hulle hou nie. Sis, stout, Ania, kry seun sy stem terug toe hy sien hoe bang en verwese arme Smoukie is. Uiteindelik hou die twee op met lag. "Katjie," sê die poedel, "jy is nie aan die sirkus verkoop nie, jong. Jy is in 'n spesiale kajuit binne in die vliegtuig wat net vir troeteldiere is. Wanneer ons in die Kaap kom, haal hulle ons uit en gee ons vir ons mensmaas. Jy hoef nie self te vlieg nie, bedaar tog nou. Ons het al baie Kaap toe gevlieg." Smoukie kan sy ore nie glo nie, maats. Hy gaan vir ouma sien en hy hoef nie eers self te vlieg nie. Hy is so verlig dat hy sommer op die naad van sy rug gaan lê. "Hoor jy, seun? Hoor jy?" Voor hy sy sin kan klaarmaak, val sy oogies toe. Nou sien ons weer vir ouma, dink hy, terwyl hy met 'n breë glimlag vas aan die slaap raak. Ai, sies tog maatjies. Is julle nie ook bly dat hy daarom nou net in die vliegtuig hoef te geklim het en nie regtig gevlieg het nie? Sjoe, dis daarom maar harde werk om ietsie te doen so snaaks soos dit, veral as jy nie gemaak is om dit te doen nie, nie? Katte kan nie vlieg nie, behalwe as hulle natuurlik in 'n spesiale kajuit in 'n vliegtuig se maagie gesit word en saamvlieg, nê? Nou daar het julle dit. En ou Smoukie sal nooit weer bang wees om Kaap toe te vlieg saam ouma nie, nê? Kan julle nou nie dink wat 'n lekker stories gaan hy vertel vir al die voeltjies en die diere by die huis wanneer hulle weer terugvlieg, nê? Nou ja toe, terwyl katjie so lekker aan die slaap is en wag om daar in die Kaap te land, gaan ouma vir julle goeie nag sê. Julle moet soet wees en lekker slaap. Tot volgende keer. Flight, flight, ouma donkie se storie is uit.